Hallo kykers en welkom by die 210de episode van Erongo Talk. Dit is altyd lekker om in julle geselskap te wees en dit is lekkerder want ons is by die see. Ja, vandag kuier ons by Independence Beach in Walvis Bay en ons vier ook Scrabble dag. Ons bring vir julle die nuus, Krampie se fishing report, die weer en ook die getye. In ons onderhoud gesels ons met die Dunes Mall perseel bestuurder Andre Diedericks. Hy vertel ons meer oor die grootste mall in die streek en die voordele wat dit bring. Bly ingeskakel, ons is nou terug. En nou vir die nuus. In ons eerste storie, meneer Harold Ludwig, 'n inwoner van Karibib, het onlangs sy ontevredenheid oor die dorp se drinkwater in die sosiale media uitgespreek. Volgens Ludwig het die waterprobleem in die dorp in Desember 2020 kop uitgesteek en duur dit steeds voort. 'n Tegnikus by die departement waterwerke van die munisipaliteit op Karibib, meneer Bernard Gerard, het gesê daar word vermoed dat die metaalpype wat gebruik word kan moontlik die verkleuring van die water veroorsaak. Volgens hom is die munisipaliteit besig om die probleem te probeer regstel. Ons vermoed dit is roes wat dit veroorsaak vanweë die metaalpype wat ons tans gebruik, het hy gesê en bygevoeg dat alhoewel dit net 'n vermoede is, die munisipaliteit die metaalpype met PVC-pype begin vervang. In our second story, a strike was staged at Besture Investments on Monday in a bid to draw attention to the plight of workers at a Chinese-owned company in Karibib where marble is mined and processed. The workers voted in favor of a strike and set the relevant processes in motion since the issuing of the Certificate of Unresolved Dispute on 17 February 2021. The union proposed an increase for the current $3,070 to $4,270 and an amount of $700 which would apply as a housing allowance for those who reside in the town areas and a bush allowance for those who reside on site at the company premises. Ons beweeg dan aan. Walvis Bay spog met 'n splinternuwe kruising wat Koesopmund met die B2 pad tussen Walvis Bay en Swakopmund verbind. Die kruising van 5.5 miljoen is onlangs amptelik deur die burgemeester van Walvis Bay, meneer Trevino Forbes, geopen. Die gouverneur van die Erongo streek, meneer Neville Andre, het padverbruikers gemaan om nie meer kortpaaie te vat nie. Nou ons wat hy pad ry weet hoe die taksies net voor jou indry en sommer net roetetjies tussen die palmbome deur. So die gouverneur het ook vragmotorbestuurders versoek om van die pad agter Duin 7 tussen Walvis Bay en Swakopmund gebruik te maak. Meneer Andre Burger, die hoofbestuurder vir paaie en boubeheer, het verduidelik die munisipaliteit is van plan om alle verbindings in Koesopmund te verbeter, sodat meer mense uit die woonbuurte en nywerheidsgebied toegang tot die nuwe kruising kan kry. Die bou van die nuwe pad het voor Kersfees begin en dit het ongeveer 5 maande geneem om te voltooi. Meneer Eben Plat, munisipale verkeershoof, het gesê die nuwe kruising sal 'n groot verligting vir padverbruikers bied. Wat die herstel van slaggate betref, is daar tans slegs een goedgekeurde kontrakteur wat sukkel om aandag aan al die krisisse te gee, veral weens die reën wat ons hierdie seisoen ervaar het mevrou Anita Kahiwa, die munisipaliteit se skakelbeampte, gesê. Om te verseker dat alle slaggate en nodige straatherstelwerk vinnig gedoen word, sal die munisipaliteit binnekort meer kontrakteurs aanstel om hierdie tipe werk te verrig. Daarbenewens sal 'n interne padherstelspan ook weer aangestel word. Nou sommige van die geïdentifiseerde strate vir volledige heropbou of gedeeltes hiervan sluit in Ben Amadila, Circumferral Road, Kovambo, Nyoma, Rikumbi, Kandanga en Union Roads. Daar word ook beplan om 'n aantal kruisings met versperrings toe te rus. Dit
bring ons aan die einde van vandag se nuus. Indien jy meer wil weet oor die stories wat ons hier genoem het of op soek is na nog nuus uit die streek, gaan kuier gerus op ons webwerf www.erongo.com.na. Ja, koop kompas kuier in die geselskap van meneer Andre Diedericks, die sentrum bestuurder hier by Dunsmore. Hoe gaan dit vandag? Baie goed, baie goed. Dankie, welkom. Ja, ons val sommer met die huis in die deur of met die deur in die huis sê hulle mos, né? Ja, hoe lank bestaan julle al? Hoe lank is julle aan die gang hierso? Ons is nou al 3 jaar aan die gang. Ons is in 2017 Oktober maand het ons begin. Hoeveel winkels het julle hierso? Ons het 76 winkels. En daar spasie, ja, daar spasie vir hoeveel winkels? Behalwe die 76. Op die oomblik is dit vol, so daar is 'n beplanning vir ekstra winkels, maar dit is nou soos in onze fase 2 wat ons kyk na light industrial, miskien soos 'n gym, iets soos entertainment. Wow. Maar die huidige winkels is almal. Kan ek vir jou op die spot sit? Yes, of course. Gaan ons 'n movie sentrum kry so? Ongelukkig nie. Baie mense vra daarvoor. Oor die eenvoudige rede dat die operation van dit baie onkoste. Okay. Nou ons almal weet ons lewe in gevaarlike tye met hierdie COVID pandemie hier in die rondte. Wat doen die bestuur van die mall om te verseker mense wat hier inkom is veilig? Kyk dan, ons het natuurlik by elke ingange met ons borde wat die mense verduidelik of vra om ons laat byvoorbeeld die mense toe wat sonder maskers kom nie. In die common areas moet hulle social distancing hanteer en dit word dan ook op die winkels deurgegee, so hulle moet ook dit toepas binne die winkel en dan obviously buite in die common area. Nou boonbehalwe COVID is daar ander veiligheid aspekte. Gemoedsrus, wat jy instap, ja. Hoe weet ek my kar is veilig, my vrou is veilig, my kinders is veilig, alles is veilig wanneer ek by julle kom shopping doen? Ja, natuurlik het ons baie die organisasie wat ons gebruik om mega security, goeie komplement van sekuriteitswagte. Ons het natuurlik CCTV kamera's, so die sekuriteit kan ek beloof is baie goed en ons het genoeg wagte en obviously kameras. Nou, alles mal voor en agter, alles is onder kamera. Alles is onder kamera. Say Big Brother is watching. Big Brother is always watching. Ja, sê. So die mense van die streek obviously, dit is een van die grootste malls in die streek. So baie kom ry net om hier besigheid te kom doen. Ja. Wat doen julle vir die gemeenskap in die streek? Is daar projekte en goed aan die gang? Ja, ons doen verskillende projekte om natuurlik terug te ploeg aan die gemeenskap. Ons doen soos aktiwiteite waar ons die kinders betrek, soos ons sportaktiwiteite. Ons het ook doen baie met die government organisasies wat ons saamwerk om dit te doen. Obviously doen ons sponsorships aan kinderhuise. Dit is van die goed wat ons doen. En dan is daar ook 'n skole projek wat julle vir 'n tydjie nou al in die gang gehad het, né? Ja, dit kom al 'n lang tydjie aan. Dit is natuurlik visitors kan ons het by ons information desk. Het ons die bokse van alle skole wat hier is in Walvis Bay. So hulle kan kies watter van die skole voel hulle is die beste. Om te ondersteun. En dan gee ons dan nou donasie aan die skool. Okay, so ek met my slippie daar insit en julle gee 'n presentasie aan die betrokke skool. Ja. Sê vir my, dit is lekker om hier in te kom ry en jou kar te parkeer en uit te klim en te stap. Wat maak julle parkeerarea so spesiaal?
Natuurlijk is die uitleg van die parkeerarea goed, dit is goed voorbereid. Die ander feit, ons het 1200 parkeerareas, wat ook meer as genoeg is. Natuurlijk die lekkerte van bij die mall is, jy hoef nie van een winkel naar die andere winkel te rijden nie. Jy parkeer een keer, gaan in die winkels, gaan eet, gaan doen shopping, terugkom, klim in jou kar, huis toe. Na 'n veilige kar toe. Jy het ook genoem van 'n fase 2, maar ek het gesien daar's iets aan die gang daar buite. Waarmee is hulle besig heidaglik? Heidaglik is dis fase 3, soos ek kan miskien net sê daar langs die taxi-rank. Ja. As 'n nuwe vulstasie wat daar kom. So 'n Okay. engine gaan daar kom. 'n Vulstasie daar kry. Ja. En dan ja, julle doen altyd dinge anders en vertel vir my, julle gaan nou bietjie na ongekende waters toe. Wat beplan julle vir die mense? Ja, ons wil altyd probeer om almal te betrek natuurlik, veral die families. Ons wil nie net hê die manne moet kom stil sit en die vrouens gaan doen die shopping en die manne sit rond en weet jy wat om te doen nie. So ons het nou fishing competition Sê? wat die 1 Mei gaan plaasvind. Ja. Want ons hoop om die hele familie te betrek. Natuurlijk is daar verschillende prijzen. Ja, en ons weet dat het kan een baie groot sukses wees. Onze main sponsor is Walvis Motors daar. Ja, sê. Ik zal nog niet zeggen wat het is voor die tijd is. So, mensen kan zelf kijken. En dan het ons natuurlijk kaartjes is overal beschikbaar. So, ons zal het verspreiden. Mensen kan het even in windhoek ook bekomen. Ja. Ten slotte, hoeveel mense werk hier by die mall? As ons so om en by so 670 employees en dit is nou allemaal die winkelstaf allemaal wat jy betrek. Nou, daar het julle dit is nie allemaal vir ons soos. Yes. Ja, daar het julle dat die mall is beslis 'n aanwinst vir die streek Erongo en dit was lekker om by u te kon kuier. Dis 'n groot plesier. Dankie. And now for your fishing report. According to Grumpy, the southern beaches, specifically Palkies, again produce some fish of a decent size in the 2 kg to 6 kg range. Sardines were the preferred bait, with some anglers using chokka and octopus too. The east wind also arrived and created some warm days for those at the beach. Langstrand especially was a favorite venue for a day on the beach, although the fishing wasn't as at all that good. Closer to mile 4 area, right up to mile 14, a lot of young fish were caught, with every third or fourth one making the required size. Galjoen was the targeted species here. U-boat rock and the desalination plant also produced good numbers of galjoen. Reports also came in from Tola Sagat of galjoen and kop being landed. Popeye also rendered some pen-sized fish. The odd big fish was caught further up north. A few steamras were also caught just north of Cape Cross. These were caught on crabs, with some anglers saying they got a few fish using white mussel and sardines as bait. Blare also produced some kop, with the odd bigger one landed in between. Skynes Reef also produced some kop and blacktail. Grumpy says that sea conditions this past week were calm, and this is likely to remain so for now. According to him, the ski boats and kayak anglers had a good week, with some kop being caught at mile 14 as well as mile 8. Trusty Vierkant Clip also ensured that anglers landed their daily catch. Although younger fish were caught, the numbers were high, with most anglers getting their 10 kop for the day. The shark anglers also had a great time, with lots of sand sharks, smooth hounds and spotted gully sharks being pulled ashore. No sharks were harmed and they are quickly released after a photo or two. Mile 8 produced a lot of sharks with this past week. This is a notoriously hot spot for sharks. The go-to spot at mile 8 is literally 50 meters to the right of the parking area. Grumpy advised anglers to remember to put on lots of sunscreen during the east wind period to reduce the risk of sunstroke. And that concludes our fishing report for today.
En nou vir die weer. Die eerste sogenaamde oostewind van die jaar het sedert Saterdag hewige sandstorms langs die kus veroorsaak. Die weerkantoor het gewaarsku teen winderige en baie warm toestande en sandstorms langs die kus en in die woestyn. Die belangrikste ding is om genoeg water te drink, het Aubrey Oosthuizen van die West Coast Safety Initiative gesê. Hy het ook inwoners aangeraai om aktiwiteite in die son tussen 12 uur en so 4 uur te beperk. Ja, verder het Oosthuizen 'n beroep op motoriste gedoen, veral op die hoofweë om ekstra waaksaam te wees. Sedert Saterdag het inwoners van alle kusdorpe temperature van 40 grade gerapporteer. In uitsonderlike gevalle is 45 grade en selfs hoër aangeteken. Die weerkantoor verwag vir vandag temperature van tot 41 grade in Henties Bay en Walvis Bay en 40 grade in Swakopmund. Die suide van Namibia sal egter nie ontsien word nie, want 37 grade word vir Loederitz en Oranjemund voorspel. Weerkenner Mike Berrits bereken 'n gemiddelde stofdigtheid van 600 mikrogram per kubieke meter, maar sommige gebiede kan tot 800 mikrogram opneem, veral noord van Swakopmund, het hy gesê. Volgens die weerkantoor sal die oostelike windtoestande na verwagting tot minstens donderdag duur en woensdag 'n hoogtepunt bereik met windspoed van tot 25 knope. Dit is nou so 46 km per uur wat in Swakopmund verwag word. Danksy die oostelike weer word daar buie in die res van die land verwag. Ons gaan kyk nou na die verwagte temperature vir die dorpe in ons streek en dan ook die getye. Construction on the Swakopmund Mola started. The Mola is a remnant of a harbour built under near impossible conditions. For many years, the Mola served as the only landfall. The Mola was to serve as a lighter harbour only, but the elements took a heavy toll, destroying work time and again. Continuous sounding of the harbour compelled the German government eventually to build a wooden jetty, now known as the Swakopmund Jetty. But in 1901, passengers and mail landed via the Mola. Years later, after serious deliberation on the Mola swimming pool that lasted several years, a plan for the development of the Swakopmund Mola was eventually released by the Swakopmund municipality and is soon to be implemented. En dit bring ons dan aan die einde van vandag se uitsending. Bly gerus aan en kuier op ons Facebook-platform vir meer bedrywighede. Stuur ons vir ons jou nuustips, foto's of video's na 0811700040. Ek herhaal die nommer vir jou, 0811700040. Julle is ook welkom om by ons aanlyn familie van amper 80,000 volgers aan te kom sluit. Ja, gaan like en dan klik jy op die skakels vir meer nuus oor die streek en inligting oor besighede, sowel as produkte op ons webwerf www.erongo.com.na. en indien jy wil adverteer, is jy by die regte plek. Stuur vir ons 'n boodskap na 0811700040 en ons kom terug na jou toe. Ja, onthou dan tog, nee, COVID is nog steeds met ons. Sanitize, hou maar die sosiale afstande en draai jou masker. Ek gaan nou eers 'n bietjie chill, so tot 'n volgende keer. Cheerio.